Hartelijk welkom bij ons lesdier bespreking. Ons is bij een nieuwe kwartaal. En ik zie daarna uit om hierdie kwartaal samen met u weer die lesse te gaan. En die skatte wat in die woord van God weggebere is voor ons uit te haal. Mag die Here vir u seën. Ek wil u daaraan herinner dat hierdie opnames word gemaakt hoofsaaklik vir my eie distrik. Na mense wat nie tans by die kerk kan bywoon nie weens mediese redes of omdat hulle in afgesondering lewe. Maar enigeen is welkom van hierdie lesse gebruik te maak, om hulle self te verryk of om te gebruik en aan te wend vir hulle eie doeleindes op 'n ander stadium. Mag die Here vir u seën. Kom ons bid saam. Dierbare Koning Jesus, dat ons weer eens met verontmoediging wat ons onsself voor u verneder. En Here, wat ons onsself beskikbaar stel vir die werking van die Heilige Gees. En Here, terwyl ons erken dat die lesse van hierdie kwartaal 'n dieper geestelike aanslag sal hê as die vorige reeks lesings, het dit ook lewenslesse wat toepaslik in ons lewens elke dag tot uitvoer moet kom. Help ons om daardie lesse te leer daagliks, sodat ons aan die einde van hierdie kwartaal die voordele van hierdie lesse kan geniet. Seën ons nou in Jesus naam vra ons dit. Amen. Liefdes, ons is by die smeltkroes van die herder vir hierdie Sabbat, maar die tema van hierdie kwartaal is baie eenvoudig gestel, saam met Jesus in die smeltkroes. Ek het opgetel dit in 2008, die laaste kwartaal was dieselfde lesse aangebied. So as u nie 'n boekie het nie en u kan daardie boekie gaan soek in Augustus maand, dan kan u dieselfde lesse geniet. Hulle is woord vir woord net so oorgeskrywe in die nuwe lesboekie in. Hier is 'n oorsig van die kwartaalse lesse, die beproewinge wat kom, soos 'n voelkou om die goudsmid se gesig te sien, uiterste hitte ingespan met die krag van wat God gee, onuitwisbare hoop, die onsienlike lewe van lofprysing, sagmoedig in die smeltkroes, die smeltkroes as wagkamer, stervende saaitjie en dan die verlosser se vuurdoop. En ons gaan deur hierdie lesse gaan, ons gaan die lesse uithaal. Hierdie aanbieding van vandag bestaan uit twee gedeeltes uit die agtergrond, die inleiding tot die tema, saam met Jesus in die smeltkroes. Ek glo natuurlik dat 'n mens moet jou definisies aan die begin regkry voordat jy begin met 'n les. As jou vertrekpunt verkeerd is in oriëntering, dan is die res van jou reis heel waarskynlik onsamenhangend en die eindbestemming wat jy wil bereik, gaan jy nie bereik nie. So kom ons begin reg en ek gaan vir jy deurgaans platforme skep waarop u kan voortbou as u saam met my in my denkrigting wil beweeg. En natuurlik die tweede gedeelte van hierdie les is die week se studie, die smeltkroes van die herder waar ons gaan fokus op hierdie week se lesse rondom die skaapwagter en sy herder. Ons fokus is op geestelike groei, die omgewing, die invloede wat dit bevorder op ons geestelike lewenspad. Kom ons begin met die inleiding. Ek is nie 'n metallurg nie en ek is nie 'n kenner van hierdie dinge nie, maar ek het bietjie gaan oplees en ek onthou nog op skool het ons so bietjie geleer aangaande metale. 'n Smeltkroes vir metale. Nou die vraag is vir my, wat is 'n smeltkroes? 'n Gietpot, 'n voorwerp of 'n houer van 'n baie vuurvaste materiaal soos grafiek, soos keramiek, soos porselein en sekere getemperde stale wat ook gebruik word vir die smelt en die kalsinering van 'n stof wat 'n hoë mate van hitte benodig. Die smeltpot punt A daar is, dit moet 'n hoër temperatuur kan wees as die metaal wat gesmelt word. Met ander woorde, hy moet vuurvas wees. Die redes, die materiaal, die metale word gesmelt om hulle eerstens te suiwer, in 'n bepaalde gietvorm te kan plaas, of om 'n allooi te vorm. Allooie. Gietpotte word gebruik om metale te smelt en allooie saam te vorm. Allooi is die vermenging van verskeie elemente van metaal onder hoë temperatuur om 'n nuwe materiaal te vorm. Die verhitting en die vermenging van die materiaal verhoog die sterkte van die materiaal en die duursaamheid van die produk. Goud en silwer, koper en brons, staal en silikon en karbon is die verskillende dinge wat ter sprake is in die hele proses. Net 'n voorbeeld, wit goud word gevorm as goud en silwer vermeng word. 'n Allooi is soms harder en ligter in sy massa as die suiwer edelmetaal wat gouer afslyp en vervorm.
Juwele en geld en munte is voorbeelde van allooie wat gevorm is omdat die suiwer koper of die suiwer silwer te sag is en baie maklik gaan wegsluit. So ons maak gebruik van 'n allooi om iets sterker te maak. Soorte gietvorme, so 'n bietjie van die agtergrond rondom die metaalwerke en die totale afbeelding van die inleiding tot die lesstudie hierdie kwartaal. Hulle gebruik kleigrond, koel afgedankte klei en om hierdie gietvorme te mee te maak. Die tweede een is keramiek of keramiek-grafiet kombinasie. Dan is daar tungsten vir baie hoë gietwerk, is 'n tipe van 'n metaal. Die metaal word verhit, hy word verdeel, ingespin, gestamp, gesmee, gesenteer. Die molekulêre opset word met ander woorde verander, verstaan ek, in elektroniese manipulering van atome. Die voorbeelde hiervan is boorpunte, ysterfyl, ambeeld, wiellaas en so voort gaan deur 'n spesiale proses om harder te maak, om duursaam te maak, maar hulle verander die molekulêre struktuur van die staal om hom te verhard vir die doeleindes waarvoor hy gebruik gaan word. Molybdeen, die hoogste smeltingstemperatuur van suiwer metale, meer as tantalum en tungsten. Ek baie van hierdie woorde gaan ek nie verduidelik nie, u kan dit gaan opslaan as u meer wil weet aangaande die prosesse van metaalwerk. Silikonkarbiede, dit is nie onderwerp aan chemiese reaktiwiteite nie. In ander woorde, daar is sekere kleipotte wat gebruik word vir sekere metale afhangende van die einddoel wat jy wil bereik. Hoekom plaas ons metaal in 'n smeltkroes is die vraag wat ons vra aan die aanvang van die les. Om metale sag te maak, om hom te suiwer, om hom dan weer hard te maak, om hom te hervorm, om hom te temper of om hom te vermeng met 'n ander metaal om 'n allooi te vorm. Jy verander die chemiese samestelling, die molekulêre struktuur, die hardheid, die gewig, die duursaamheid van die materiaal. Jy maak hom sterk, jy fatsoeneer hom sodat hy gesmee kan word, sodat hy inpas in 'n gietvorm as hy nog in sy vloeibare vorm is. Daar is 'n smeltkroes vir elke metaal en 'n doel wat verwesenlik moet word. Nou nog so 'n bietjie agtergrond, 'n geestelike parallel. Waarheen gaan die les met die smeltkroes? 'n Smeltkroes, beproewinge, nie versoeking nie en hakkies, word omskrywe as die smeltkroes van ons geestelike lewe. Ons word gesuiwer en hakkies gelouter van die verkeerde. Ons word verhard en sterk gemaak met hoë temperatuur om te kan duursaam wees. Ons word sag gemaak om in 'n gietvorm te kan invloei en dan 'n bepaalde fatsoen te aanvaar terwyl ons hom set. Hy 'n permanente vorm aanvaar. Ek dink onmiddellik aan Hebreërs hoofstuk 12. Word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. En ek het al dikwels vir u in ons aanbiedinge gesê dat ons moet in die gietvorm van die wêreld nie te lank bly nie. En daar set nie, maar ons moet smeebaar wees sodat God ons kan vorm om in sy gietvorm in te pas in die geestelike lewe. Die Heilige Gees gee die preskripsie van die watter tipe smeltkroes ons as individue benodig. Die Heilige Gees beheer die hitte en hoe lank dit moet wees en in watter soort gietvorm ons moet vloei na ons sag gemaak is. Hy besluit of ons verder getemper moet word, hard gestamp onder hoë temperatuur of in vloeistoffe gedompel word vir vinnige afkoeling, water, dit verhard hom, maar dit maak hom broos, of in olie, dit verhard hom, maar dit maak hom sterk. Hy, die Heilige Gees, besluit watter ander stowwe ingemeng word om ons duursaamheid en permanentie te gee, dat ons nie sommer net versluit nie. Dit is ons gevalle menslike natuur, wil ek finaal reeds sê, wat verhit moet word. Ons persoonlikheid en ons karakters wat gesuiwer moet word. Ons hart wat sag gemaak moet word. Ons wilskrag wat getemper moet word. En ons natuur wat gemeng word met 'n goddelike natuur. Elkeen van hierdie begrippe is begrippe wat u kan gaan oorpeins. En besluit, het dit vir u geestelike waarde? Dit is die proses van heiligmaking, sê ek vir u sommer kortweg. Hierdie hervorming, vernuwingsprosesse vind daagliks plaas in die skool van Christus of die skool van swaar kry en leed.
As u toegang het tot die boeke Patriarg en Profete en the Ministry of Healing, kan u bietjie meer gaan oplees aangaande hierdie skool van Christus. Die boekie Opvoeding bevat ook enkele insette rondom hierdie konsep. Bedink hieroor na, dit is omdat ons natuur nie meer aanpasbaar is vir die dinge of die planne van God nie, wat ons 'n smeltkroes nodig het vir aanpassing. Hoe meer gevalle ons natuur is, hoe warmer die vuur en hoe langer moet ons in daardie smeltkroes verander word. Die inleiding van ons les vir hierdie kwartaal is, ons het twee konsepte wat ons met u verduidelik. Die eerste het ek reeds vir u verduidelik, die smeltkroes, wat is 'n smeltpot en hoe word dit gedoen? En dan die tweede sleutelwoord in vandag se les is die herder. Die fokus is op geestelike groei en die omgewing, die invloede wat het bevorder, wil ek vir nou al sê. Nou die sleutelwoord herder, herder vir mense en vir diere wil ek vir u sê. Die herder beskryf 'n beroepstitel wat voortspruit uit 'n landboukundige opset, sê die lesstudie vir ons. Die Israeliete het afgestam van Abraham, Isaac en Jakob, wat nomadiese trekboere met vee, grootvee en kleinvee was. En ek wil sommer hier al vir u sê dat die uittrek van Abraham en sy familie uit Ur van die Galdeërs na Kanaan toe, na 'n nomadiese land toe, weg van 'n eerste wêreldbeskawing na 'n derde wêreldbeskawing, weg van 'n gevestigde tradisies, kultuur en godsdiens, met hulle bepaalde ewels wat daarmee saamgegaan het, na 'n vrye land bewegende groep mense, wat van plek tot plek getrek het en nie gevestig kon word in een plek nie, as 'n volg van die vee wat hulle gehad het. Die Here het 'n bepaalde doel daarmee gehad en ek het in 'n vorige lesstudie met u gedeel dat die boek Handelinge nogal baie te sê het en spesifiek impliseer dat die Here hulle sin toe gevat het met 'n doel en die nasies waar wat om hulle sou wees gekalsineer het sodat hulle geskik kan wees om Israel te ontvang. En tog het die Here vir hulle gesê: "Moenie te naby aan hierdie mense kom solank hulle afgode dienaars is nie." Geliefdes, die Nuwe Testamentiese beeldspraak van 'n herder fokus veral op skape en nie vee in die algemeen nie. Dit is ook nie net 'n skaapwagter nie, maar gemodelleer op die skaapwagters soos dit in die oosterse lande beoefen was in die tyd van die skrywe van die Bybel. Skaapwagtery was 'n beroep en nie net 'n taak of 'n werk nie. Jesus vergelyk homself as die ware skaapherder teenoor huurlinge wat net 'n werk verrig in Johannes 10 vers 11 tot 14. Die oosterse herder het voor die skape uitgeloop en met hulle gepraat. Hy het gesing of op 'n fluit gespeel en hulle het sy stem geken en hom gevolg. Daar is dus vir my 'n verhouding ter sprake. Hy was saam met hulle in die veld. Hy het hulle gelei waar hulle vir die dag moes wees. Hy het hulle uitgelei soggens en ingebring saans. Hy het hulle beskerm teen die elemente in 'n kraal of teen wilde diere. Hy het hulle gereeld getel om te sien wie is weg. Hy het die weggedwaalde skape gaan soek. Hy was geduldig met hulle, verdraagsaam en het medelyde vir hulle natuur gehad. Hy het hulle verpleeg, laat rus en uitgelei om te wei. Hy het hulle veilig in die kraal laat slaap. En nou voeg ek hierby aan die onderkant, Jesus is die herder van sy kerk en hy stel onderherders aan om sy kerk te versorg. Die beroepstitel leraar of pastoor is sinoniem met 'n herdersberoep. Die smeltkroes van die herder, Sabbatse gedeelte, bylaag vir Sabbat. Ek gaan vir u weer so 'n bietjie agtergrond gee, net om vir u te wys waarheen gaan die lesopsteller met hierdie insette wat hy geplaas het in Sabbatse gedeelte. Die geheeteks, hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want u is met my, u stok en u staf, die vertroos my. Psalm 23 vers 3 en vers 4. Ons gaan na die psalms kyk. Ons kyk na die geestesingesteldheid van die mens en wat dit beheer. Ons omgewing beïnvloed ons gemoedstoestand. Toe koning Nebukadneser Israel verplant het uit Israel uit na Babylon toe, het hy hulle omgewing verander. En die sluipsene van die lewe het baie te doen met die omgewing waaraan ons
blootgestel is dagelijks. Ons gemoedstoestand bestaan uit ons rede en ons wil, sê die galle van profesie, ons verstand met ander woorde, en ons emosie, ons hart. En ek gaan het bykie meer uitbrei vir u, want ek dink is nodig dat u moet verstaan as u wil weet wat is die smeltkroes van een herder en wat is die inleiding van Sabbatse gedeelte as het praat van die geestesingesteldheid van hierdie dame en die verhaal wat u gelees het waar sy deurgegaan het. Ons verwijst naar temperament en persoonlijkheid en karakter. En hierdie dinge is aanpasbaar, dit is plastisch, sê die wetenskap vir ons. Met ander woorde, dit is vloeibaar, dit kan aanpas by sy omgeving en sy omstandighede. Karakterdefinisie in die boekie Mind, Character and Personality, sê, karakter bestaan uit die kracht van die wil en van selfbeheersing. Baie eenvoudige definisie. Hierdie aspect van die menselijke natuur beheer en bepaal in een groot mate ons reactie op die lewe en sal een invloed hê op ons geesteslewens. Dit is hierdie component van ons natuur wat in een smeltkroes verwerk moet word. Dit moet onder die beheersing van de goddelike natuur kom. Geliefdes, ons werk op aarde en die enigste ding wat ons gaan saamneem is ons karakters. Kortom, ons emosie moet onder die beheer van die rede en die wilskrag wees, maar die rede en die wilskrag moet onder beheer van God wees. Hierdie is die einddoel van die smeltkroes. Kom, ek sit vir u so 'n juweeltjie intussen in. As u die verhaal van Christus en van Adam, die eerste Adam en die tweede Adam bestudeer, vooral in die werke van die boek Patriarge en Profete en die boek Story of Redemption, sal jy agterkom dat Jesus het gekom na hierdie wêreld op dieselfde wyse as wat Adam in die tuin van Eden daargestel was. Adam het nie 'n sondige menslike natuur gehad nie. Sy natuur was onder die beheersing van 'n goddelike mag en so sou Adam oorwin. Toe Jesus kom, het hy nie 'n neiging tot sonde gehad nie, maar hy het 'n goddelike natuur gehad wat die menslike natuur beheer het. En hy het dieselfde gehad as wat ons kan hê as ons onsself aan God oorgee, soos Jesus homself oorgegee het aan die werking van die Heilige Gees, wat deel van sy menslike liggaam geword het by sy vleeswording. Hier is vir my die hart van alle vorme van heiligmaking. Die menslike natuur van ons wat nou gevalle is, moet weer onder die beheer kom van 'n goddelike natuur. En dit is wat heiligmaking doen. Kom ons gaan aan. Ek is besig met die bylaag tot Sabbatse gedeelte om 'n bietjie agtergrond vir u te gee. Die menslike natuur, die hart en die verstand, die gevoelslewe en die rede. Daar is meer. Dat hierdie twee komponente moet in harmonie wees om geluk beweeg te bring. Die verstand, die rede, ons beredeneer dinge, ons verstaan dinge, ons sien die logika van sake in met die verstand, veral die rede wat in die frontale lob gesetel is. Baie mense het in die verlede vir my pa gesê, ek verstaan die dinge wat jy in die evangelisasielesings aangebied het, maar dan het hulle nie 'n besluit geneem nie. Die verstand en die hart was nie in harmonie nie. Die tweede gedeelte, die hart, die setel van ons emosie, dit is waar ons die lewe uitbalanceer, besluite vasmaak en oorgawe bewerkstellig word. Die beheersentrum van ons verhoudingslewe. Ek wil net so vir die tong in die kiester loop sê dat daar is meer tekste wat praat oor die hart van die mens as oor die verstand van die mens. Ek het hulle gaan tel in 'n studie wat ek gedoen het. Die hart en die verstand moet in balans wees. In die homiletiek is die aanklag teen predikante dat predikers konsentreer op linkerbrein mense wat weer fokus op die logika, die redenasie, die orde, die lineêre denke van die menslike brein. En vergeet om die hart, die emosie, die kunstsinnigheid en die ander dinge wat daarmee gepaard gaan, die skepende krag van die mens, die besluitnemingsprosesse van die mens, ook te hanteer wanneer ons aanbiedinge doen. Ek probeer en ek glo die Heilige Gees help ons daarmee om die verstand en die hart te balanseer in die dinge wat ons met die deel. Skematiese voorstelling, en ek wil voorstel dat u na die PDF leer ook kyk, wanneer u na hierdie gedeelte luister, as u nie na die beeldmateriaal kyk nie. Aan die linkerkant is die twee halfrondes van die menslike brein.
Aan die rechterkant is 'n skematiese voorstelling wat wys dat die linker gedeelte van die brein met die rechterkant van die lichaam werk en die rechterkant met die linkerkant. Met ander woorde, as jy rechtshandig is, dan is jou linkerbrein die dominante instrument wat jou denke beheer. As jy linkshandig is, is jou rechterbrein die dominante gedeelte wat jou lichaam beheer. Dit is so dat, goed voor ek dit sê, kom ons gaan verder. Jy moet verstaan wat gebeur. Hier is die linkerkant, die lineaire kant, die verstand en die rede. Die berekeninge, die volgorde van dinge, die systematiese denke van die mens, die analisering van probleme, die insig wat die mens in probleemoplossing het, vind plaas op die linkerkant van jou brein. En dit is ook die kant waar jy diens doen. Die rechterkant van jou brein, die holistiese kant, die hart, die emosie, waar jy die geheel sien, waar jy gevolgtrekkings maak, waar jy verwerkinge doen in die slotsom en die rede van dinge by mekaar moet bring, waar jy 'n besluit moet formuleer, waar jy jouself aan dinge verbind, wil ek sê, in 'n verhouding. Dit het te doen met aanbidding. Ek is weer terug by nog 'n skematiese voorstelling, die verskil tussen mans en vrouens, en jy moet nie hierdie dinge te diep inneem nie, tensy jy wil gaan studeer daaroor. Die linkerbreintake van mans, hulle is linkerbrein dominantie, hulle dink lineair en systematies. Vrouwens aan die teendeel het navolging bewys oor die algemeen, die meerderheid van hulle het gemengde take, met ander woorde die veelsuidigheid van die menslike brein word gebruik. Beide helftes van die brein word gebruik. Dit is holisties, dit is emosioneel. Daar is verskillende tussen mans en dames en tussen verskillende mense, van man tot man en van vrou tot vrou. Een van die studies wat gaan oor die persoonlikheidsontwikkeling wys dat die verbindingsdrade wat tussen die twee halfrondes van die menslike brein geleë is met geboorte, word deur testosteron afgewas en daarom vind ons dat in mans veral is daar 'n dominante linkerkant of 'n dominante regterkant. Terwyl by vrouens daardie verbindinge in plek bly en daarom word beide die gedeeltes van die brein links of regs gesamentlik gebruik. Dit is voordelig. Die linkerbrein is meer logies, hy los probleme op, is wiskundig, is verbaal, is feitelik, is analities, prakties en in staat tot fyn detail. Die regterkant van die brein is kreatief, is kunstig, is musikaal, bevat intuïsie, is meer holisties ingestel, doen multiprosesering en beheer die emosionele gedeeltes van die mens. Geliefdes, hierdie dinge gaan vir jy later sinvol maak, soos wat ons in die smeltkroes ingaan, waarom God sekere dinge in ons lewens inbring. Weer 'n verskil tussen mans en dames, die mans in 'n krisis reageer vanaf die verstand na die hart toe, terwyl die vrou is meer emosioneel en reageer verskillend op emosionele situasie stimulasie. Vrouens is meer melankoliese gedagtes en aktiveer neurons in 'n gebied 8 keer groter as die van 'n man. Met ander woorde, die gedeelte wat met emosie werk in 'n vrou se brein, die 8 gedeeltes wat geïdentifiseer is deur die wetenskap, is baie meer as die 2 gedeeltes ongeveer in die manlike brein wat met emosie te doen het. Vrouens beskuldig mans baie keer dat ons ongevoelig is. Dit is nie die waarheid nie, maar ons dink en werk en prosesseer dinge anderster. En die Here het dit so gemaak met 'n doel. Goed, net weer 'n opsomming. Persoonlikheid en temperament, mans bereken dinge, hulle redeneer dinge in 'n lineêre struktuur. Hulle hoofgereedskap is die rede, hulle wil dinge oplos en sinvol maak, terwyl dames beleef en ervaar gebeure emosioneel, so wat hulle beleef is vir hulle van meer belang. Dit wissel gelyktydig van woede, tesame met pyn, onsekerheid, vrees, angstigheid, verwagting, waardering en 'n reeks van ander gevoelens, sê die wetenskap. Vroue dink met die hart as die slotsom. Mans is sy emosie is gesetel in 2 gedeeltes van die regterbrein, terwyl die emosionele bedrading in vrouens anders is en koneksies is deurgaans te vinde in al 2 halfronde, maar veral in 8 gedeeltes van die vroulike brein.
Ek lees vir uit die boekie Mind, Character and Personality, volume 2, bladsy 811. Ek moet op hom, Christus, vertrou, ongeacht die veranderinge in my emosionele ingesteldheid. En ons word deurgaans gewaarsku dat die emosie onder die beheersing van die wil en die rede moet wees, en dat die wil en die rede onder die beheersing van die Heilige Gees moet wees. Hierdie is die slotsom van alles wat ek nou vir u gesê het. Godsdienst maak gebruik van hierdie buiten die verstand, die rede en die wilskrag en die hart, die emosie. U het albei nodig om suksesvol te kan wees. Sondag, die herdersprentjies in die skrif in ons les gee aantal tekste, ek gaan nie allemaal deurgaan dalk nie. Jesus, ons goeie herder, Johannes 10 vers 14, lees die PDF geskrif wat daarmee saamgekom het. Spandeer tyd met ons, die herder, en versorg ons, Jesaja 40 vers 11. Jesegiel 34 vers 12 sê, hy ken ons, hy beskerm ons, en die tekst is daarby gevoeg, gesê dit lees. Jeremia 23 vers 3 en 4 sê, dat hierdie herder lei ons op die regte paaie. Johannes 10 vers 11 sê, hy gee sy lewe vir ons, die herder lees sy lewe af vir die skape. Johannes 10 vers 16 sê, hy bring al sy skape in een kraal by mekaar, en by implikasie, daar is baie mense wat nog nie in die kraal is nie, wat ons mee moet werk. Kom ons kyk wat sê die les vir ons. Sondag, Psalm 23, in die gids van die geloofspad, die herder. En hier is een skematiese voorstelling van die paadjie wat die mens volg, die die lewe wat kronkel, deur die valleie en die dale gaan. Wat sê die herder, lei jou in die spore van geregtigheid, hy vat jou deur 'n skaduwee dal, hy beskut jou, hy maak jou veilig teen jou vijande, hy lei jou na waters waar rus is. Kom ons kyk wat sê die les. Sondag, Psalm 23, die herders lewe as 'n smeltkroes. Kom ons maak die toepassing. Geliefdes, Dawid, hy begin sy leerskool as 'n herder van skape. Dit bekwam hom om 'n volksleier en 'n koning te word. Voordat hy in die hof van Saul opgelei was, is hy opgelei in die skool van Christus ten eerste. Die klaskamer was 'n herders lewe. Dit was Dawid se smeltkroes. Dawid leer van homself en hy leer van God wat hy moes as 'n herder. Dink hieroor na, koning Saul was nie in so 'n leerskool nie, lees ek in die boek Patriarge Profete. Hy was 'n introvert, sy natuur was nie onder die goddelike beheersing gewees nie. Hy besit weinig leierseienskappe en sy rede en sy verstand was onder beheer van sy eie menslike natuur, lei ek af. God gee hom bonatuurlike koningseienskappe. In 1 Samuel 10 vers 9 sê dit, toe Saul omdraai om van Samuel weg te stap, het God sy hart verander. En van daardie oomblik af het Saul talente en bekwaamhede wat hom koningseienskappe gee wat hy nie gehad het die dag van tevore nie. Hy het egter nie volhard om voort te bou op daardie gawe wat die Here vir hom gegee het nie. En God neem dit terug, toe Saul aanhoudend ongehoorsaam is. En nie die beeld wat God wil hê, hy moes as onderkoning uitstraal, weerkaats het nie. En ek wil dit vir jou half sê, half hartseer, dat 'n bose gees het in sy hart ingekom, toe God sy gawes teruggetrek het. Ek lees ernstig in die gawe van profesie, dat die Here vir ons talente en bekwaamhede gegee het en gawes. En as ons dit nie gebruik vir die doel waarvoor het vir ons gegee het nie, sal hy dit terugneem. Dit sal dormant word. Moses aan die ander kant, Moses se leerskool was omgekeerd die van Dawid. Hy kry opvoeding by sy biologiese moeder in die dinge van God wat baie noodsaaklik is, dis waar ons begin ook. En dan in die hof van Farao, hy leer lees en skryf, want hy sou baie later aan die Bybel begin skryf in die woestyn van Midian. Hy leer administrasie, want hy sou Israel administreer. Hy leer van oorlogskuns, want hy sou as oorlogsleier opstaan. Wat het hy nog geleer? Toe vat die Here hom woestyn toe na skape toe as 'n herder. Daar ontleer Moses die verkeerde dinge van Egipte, namelijk die liefde vir die Egiptiese moeder, die godsdienstige dwalinge waarna hy blootgestel was, die liefde vir vertoon, die indrukke van pracht en praal en hoogmoed en die troon en die koningskap. Hy het daai dinge nie nodig gehad nie. Hy moes wel as leier optree, maar hy moes nie daar die eer
en die status van die leier saam met hom vat nie, want dit was nadelig vir sy karakter. Ek wil dit vir jou so stel, daar leer Moses om 'n wederstrewige volk na die beloofde land te lei, 'n herder vir hulle te wees. So Moses was ook in die smeltkroes van die lewe, maar hy was in die woestyn van Midian en hy was in die hof van Farao. Sondag, 'n gids vir die geloofspad herder. Ek het vir die opskrif gegee, die hoofstrekke van Psalm 23. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lê hy my heen, vers 3. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Vers 4. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. Vers 5. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. En dan vers 6. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Wie is daar wat na hierdie aanbieding luister of kyk, wat nie Psalm 23 uit sy hart ken nie, uit sy geheue ken nie? In die Septuagint, die Grieks, na die Hebreeuwse vertaling, of die Vulgaat, die Latijns, vanaf die Septuagintse vertaling, is Psalm van David, die herders Psalm, Psalm 22 en die 23 nie, vir een of ander rede. Net vir as jy wel belangstel om te weet. Daar is 'n beeldende omskrywing van 'n herder, en David se persoonlike herder, naamlik Christus, van groen weivelde, van waters wat van rus is, 'n stok, 'n staf en paaie van geregtigheid, 'n dal van doodskade wie olie op die hoof, die beker wat oorloop, die huis van die Here. Geliefdes, die psalmis, in hierdie geval David, gebruik woorde om tonele te beskrywe wat 'n sekere reaksie in die mense hart opwek. En jy moet verstaan wat hier gebeur. Terwyl hy vir u die agtergrond skets en die rede waarom dit plaasvind, skets hy vir u die emosionele sy, die kreatiewe sy, om die hart by te bring, sodat u daardie verhoudingskonneksie kan maak in die psalm. Psalm 23 is 'n persoonlike getuienis van David oor sy verhouding met God. Hy het lesse geleer uit wat hy gelei het. Psalm 23 dui ook die seisoene van die lewe aan, voorspoed en teenspoed, maar dat God in alles met jou is. In die helfte van die psalm verander hy die beeldspraak na die donker tye van sy lewe. Maar David het nie moed verloor nie. Hy sluit die gedig met 'n boodskap van hoop af. Ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. Hy skuif van 'n herder na die Here wat sy herder is, en by implikasie ook ons herder is. Dus hy aanvaar en onderwerp hom aan die hemelse herder. Dit is 'n besluit en 'n lewensvoorneme, sy verstand, sy rede en sy wilskrag en sy hart, die emosie en die besluitnemingsprosesse is onderworpe aan 'n goddelike beheersing. Die vraag wat ek vra is, ek het ook 'n verhaal, ek het ook 'n psalm om te skrywe, u het ook een. U het dalk verskeie psalms om te skrywe oor u lewensverhaal in stadiums, van klein na groot. Wat is die lesse wat u geleer het? En is daardie lesse oordraagbaar? 'n Gids vir die lewenspad nog steeds by Sondag. Hy vat my na die weiveld en waterbron en laat my dan daar lê waar rus is. Geliefdes, Jesus loop vooruit op 'n pad met gebeurtenisroete wat ons op ons lewenspad vind. Hy vat ons op 'n pad wat ons sou kies indien ons die einde van die begin af kon gesien het. Lees ook in die boek Ministreef Julien. Hy lei ons na die hawe van ons begeerte, ons behoefte en wat nodig is vir ons toekomstige verpligtinge in sy diens. Ek lees hierdie in 'n psalm. Hy sal jou na die hawe van jou begeerte lei. Dit is weer eens die skool van die lewe wat God beheer en nie die een wat ons op afdwaal nie. My vraag vir u en vir my is, is ek op 'n pad met 'n roete wat by sekere dinge verbygaan wat onder goddelike beheersing is, of is my lewe in 'n warboel
wat nie ergens heen gaan nie. Hy verkoop my siel, sê die psalmis, wanneer dit nodig is, gee hy krag, moed, wysheid, hulp. Hy tel ons gemoedstoestand op deur ons hoop en vertroue te gee. Ek dink aan Jesaja 40 vers 29 wat ek vir geskryf het in die teks. Hy gee die vermoeide krag. Hy vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word moeg en mat, die jong manne struikel selfs. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat. Wat 'n pragtige gedeelte in Jesaja. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. 'N Pad wat na die ewige lewe lei, nie net die materiële of die verhoudingslewe nie, maar wat jou siel saligheid dan betref. Hy wil ons red in sy koninkryk. Die einddoel van God is verlossing. Herskepping van die mens, herstel van die menslike natuur en dan natuurlik herstel van die menslike liggaam uiteindelik ook by die wederkoms van Christus. Die totale hervorming in verandering van die mense lewe, siel, gees en liggaam. Al die groot leiers van die Bybel het so pad geloop. Ons sal ook, en ek wens daar was tyd om met u te praat oor Paulus se vuurproef, oor Moses se vuurproef, oor Dawid se vuurproef, oor Elias se, oor Noag se, oor Jonas se. Abraham vooral het deur 'n geweldige vuurproef gegaan. Maandag geef ons bietjie hoop, die stille plekke langs die lewenspad. Vers 3 sê, hy lei my op die pad van geregtigheid tot eer van sy naam in 'n nuwe lewende vertaling. My vraag is, waar vertoef ons? Geliefdes, waar bevind jy u terwyl u luister nou vandag? Die een ervaring van ons kinderlewe, het u deur 'n leerskool gegaan, 'n smeltkroes? Die opvoeding van ons ouerhuise was 'n smeltkroes, goed of sleg? En u is die smeltkroes van u kinders. Die betrokkenheid by die kerk van die Here, die Sabbatskool, die strewers, was deel van my vormingsjare gewees. En ek glo daar het goeie dinge uit voorgekom. Tweedens, ons verhoudingslewens, wanneer ons vriende en vriendinne begin ontmoet en maats word en dan verlief raak. Weet u dat die mense met wie u aangaan, sluip u op die lewenspad en u sluip mense? Dit vorm u karakter, u denke, die persoonlikheid. Derdens, ons opleidingsgeleenthede op skool, opvoedkundige inrigtinge of ambagte, ons internskappe, met ander woorde waar ons saam met iemand gewerk het en geleer het van 'n leier wat ervare is, ouer is, meer wysheid besit het, insig gehad het. Dien dit die doel wat God in gedagte gehad het, wat hy gekies het. Het daar die leerskole geslaag of moet u in 'n verdere smeltkroes gesit word waar u nou getemper word, gesmee word? Ons uiteindelike beroepskeuse is nommer 4 na ons baie dinge probeer het. Hoeveel beroepe het u gevolg tot waar u is? Ons huweliksmaats. Kinders en die omgang met ons familie en vriende, bring dit die regte smeltkroes in ons lewens in of breek dit af? Geliefdes, ons is nie eilande nie. Ons gaan deur die lewe en elke persoon wat by u verbygaan het 'n impak op u lewe. En u het 'n impak op die lewens van mense. Bring dit die regte smeltkroes in ons lewens of breek dit af? Vra ek weer 'n keer. Elke voorwaartse stap is 'n kruispad, sê die les. 'N keuse en 'n besluit wat u maak. Een om God te laat lei op die regte pad deur 'n lewe van geloof. Met ander woorde, ek bid en ek vra vir die Here. Here, lei my op die regte pad. Kies die omstandighede waarin ek is. Vat dinge vir my af weg wat ek nie moet hê nie. Bou my huis deur die samewerking wat ek aan u sal gee deur die werking van die Heilige Gees. Van die opvoeding en die ervaring wat ek deur die lewe gaan. Die lief en die leed van ons intriges met mense, met dinge. Ons persoonlikhede, ons karakters wat gevorm word en baie lewenslesse wat ons leer. Of dalk nie leer nie. Of wat ons weer 'n keer moet leer. Die vraag is, in al die stille plekke, is God nog deel van jou lewe?
Waar het u vertoef? Het u al vir die Here gebid en gevra soos ek dikwels vra, Here, gee my net so 'n bietjie ruskans van die omstandighede af. Geef my 'n breek, vat my weg op 'n vakansietjie. Dat ek nuwe perspektief kan kry. Dat ek net kan afskakel. Dat iemand anderster weer die leisels vat. Ek het nou vir byna 'n kwartaal nie meer lesse aangebied nie. Ek het gevoel ek het 'n ruskans nodig om self te herstel van baie dinge. Geliefdes, die vraag is, lei hy ons of red hy ons van onsself? Ek is jammer om te moet bely dat dikwels met die Here my red van myself. Vra ons sy leiding en gehoorsaam volg ons sy raad. Of weerstaan ons die gees wat vir ons aanmoedig en vir ons advies gee of 'n pad aandui. 'n Indruk laat wat sag is of wat hard moet wees. Laat ons God toe om sy werk te doen en doen ons deel van daardie werk. Sal die betrokkenheid van God in ons lewens 'n verskil maak op die einde, al voel ons soms ons beweeg in sirkels. Ek het 'n redelike klankdigte atelier waar ek werk, maar soos jy kan hoor, die diere wat in die omgewing is, beïnvloed tog die klankbaan. En hierdie is vir my so typies les van die geestelike lewe. Terwyl ons, soos Martin Luther gesê, ek sal graag in rus en vrede wil lewe, maar ek bevind my gedurig in stryd en omwentelinge. En geliefdes, daar gaan dinge op die pad inkruis waaroor u nie beheer het nie. Ons gaan daaroor praat nou. Elke voorwaartse stap is 'n kruispad, sê ek. Kom ons gaan terug na die volgende gedeelte toe. Ons is by Dinsdag, die onverwagste ompad, nommer 1, die Donkerdal. Al gaan ek in 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. Vers 4. Die vraag, hoe beland die skaap in die dal van doodskaduwee? Is dit die herder wat hom soontoe gelei het? Of laat hy dit toe, terwyl hy dit dophou? Op die lewenspad punt 1 is daar dinge waaroor ons beheer het, en dan is daar punt nummer 2 dinge waaroor ons nie beheer het nie. Dit is buite ons beheer. Reageer u dieselfde oor die dinge wat u beheer en die dinge wat u nie beheer nie? Of kom daar karaktereigenskappe tevoorskyn as onverwagte dinge met u gebeur? Ek is net 'n mens en ek weet dit gebeur met my. Dit sal sekerlik met u ook gebeur. Daar is dinge waaroor ons aanspreeklik is. Waar ons willens en wetens toegewings maak. En dan is daar dinge waarvoor ons nie aanspreeklik gehou kan word nie, omdat ons menslike natuur so gemaak is. En ons nog nie onder die volle beheersing van God is nie, en daarom sal ons op 'n natuurlike wyse reageer op ons karakters, op ons persoonlikhede wat nog nie behoorlik gevorm is nie. Is dit vir interessant dat Dawid skrywe en hy sê, welgelukzalig is die man wie se ongeregtighede vergewe en wie se sonde bedek is. En twee interessante woorde in Hebreeus, die een praat van die aanspreekbare sonde, die oortreding van die wet, dit moet God vergewe en hanteer. Maar die sonde van die menslike natuur, wat hy toemaak met sy kleed van geregtigheid. Geliefdes, die Here gaan nie sonde toemaak nie, maar hy gaan wel die swakheid van die menslike natuur kan toemaak. Die dinge wat ons nie in heiligmaking vervolmaak het, wanneer die Here gekom het nie. Verder, punt nummer 5, is dit as 'n volg van ons sondige menslike natuur wat ons daar beland het? Is dit ons gebrek aan ervaring? Ons het nog nie genoeg blootstelling gehad, en daarom moet ons in 'n nuwe leerskool en 'n nuwe spelkroes geplaas word. Dink hieroor na. Die onvermoë om die handleiding reg te lees. Daar is mense wat vir my sê, ek verstaan nie wat ek lees nie, en daarom het hulle iemand nodig om dit van hulle uit te lees, soos die Heilige Gees. Of mense wat deur die Heilige Gees beïnvloed word. Is daar mense wat u mislei het en daarom
is u wat u is, oor mense u nie die waarheid vertel het nie, is dit aanspreekbaar, of is ons net eenvoudig op die verkeerde plek? Spreek maar wat sê, het die verkeerde plek op verkeerde tyd en daarom het dinge gebeur. Punt nummer 10, dit is die gevolg van hardkoppigheid. Met ander woorde, ek het my wil nie oorgegee aan God om dit te beheer nie. Ek is ongehoorsaam, ek weet wat ek moet doen, maar ek doen dit nie. Ek speel dalk met sonde, punt nummer 12. Of associatie met mense wat nie die pad bewandel nie. As ek my gedurig deur intussen mense bevind wat anders te dink en anders te optree, gaan dit my beïnvloed. Dan gaan ek in die dal van doodskade weer dalk beland. Het ons geëksperimenteer met die verkeerde dinge van die lewe. Kom ons praat van skape. Skape, hulle is baie afhankelijk, het min redeneringsvermoë en hulle kan hulle self eindelijk nie help nie. Ek het al baie gesê, daar is nie 'n dommer ding as 'n skaap nie. Daarom benodig hulle 'n herder. En die Here het gekies om hierdie beeldspraak te gebruik van mense wat 'n gevalle natuur het, wat hulle self nie kan help nie. Ons is hopeloos sonder God. Die herder bestraf nie die skape wat wegdwaal en verlore raak nie. Hy gaan soek hulle, hy vind hulle en hy bring hulle terug aan die kraal. Hier is die mooi deel van die verhaal. Dit het David uitgevind deur sy praktiese lewenservaring. As u 'n pad met die Here geloop het en ek glo u het by hierdie tyd, het u verhale wat u kan vertel van hoe die Here vir u gaan haal het, teruggebring het, vergewe het, verskoon het, oorgesien het, barmhartig gewees het. Hy hanteer hulle met geduld. Goed, ek het daai klaar gelees. Hy begeer vir hulle net die beste. Hy is hulle herder, hulle eienaar, en hulle is sy kudde. Hy is verantwoordelik vir hulle. Ek hou van die gedagte wat sê, dit wat God vereis in sy geregtigheid, het hy aan die kruis van Golgotha ook voorsien. Na die val van Adam en die ontvangs van 'n sondige menslike natuur, is ons soos skape. Ons het by woensdagse gedeelte, die onverwachte ompad deel 2, aan tafel met die vijand. U laat my by 'n feestmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartelikheid. Psalm 23. Vers 5. Hier is vir my die kinkel in die kabel, die kwaadwilligheid van mense wat die Bybel vyande noem. Mense wat teenoor jou staan in slagorde in die boek Josia, 'n offensiewe optrede. Mense wat jou en jou besitting skade wil berokken. Mense met 'n vervronge sin vir reg en verkeerd wat uit selfsug net hulle eie belang omsien. Mense in wie God nie werksaam is nie, maar deur 'n gees van Satan beheer word en wat die krag van die dwaling sal ontvang. David bid vreeslike dinge oor sy vyande. Ek het half gedink, moet ek ook soos David bid? Here, vermorsel hulle, slaan hulle teen die grond. Laat hulle werke op hulle eie hoofde neerkom terug. Jesus sê, die Christenmens, die skape wat na sy stem luister, moet anders optree. Ek lees vir die Matteus 5 vers 24. 44. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat. Bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemele is. Want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies, en hy laat reën op die regverdiges en die onregverdiges. Jesus het beloof om vir ons in te tree, en hy sal wraak neem en hy sal oordeel as dit moet. Deuteronomium 32 vers 35 lees ek vir u. My kom die wraak toe en die vergelding op die tyd as hulle voet sal wankel, want die dag van hulle ondergang is naby en wat oor hulle beskik is, kom gou. Die Here sê, terwyl ander mense ook sy skape is, sal hy as die herder hulle hanteer. Hoe voel u as u kinders dalk so 'n bietjie deur 'n proses gaan en ander mense hanteer hulle of spreek hulle aan terwyl u by hulle is?
Is dit nie u taak om u eie kinders aan te spreek nie? Nou, hoe sal God voel as u sy ander kinders aanspreek terwyl hy tog daar is as 'n herder en toesighou? Jesus is die regter van die weduwee en die wees en die een wat geen helper het nie. Psalm 9 vers 5, want u het my krag, my reg en my regsaak behandel. Psalm 68 vers 6, 'n vader vir die wees en 'n regter vir die weduwee is God in sy heilige woning. My maat eendag in 'n hofsaak opgestaan en vir die regter gesê, jy moenie vergeet wat die Bybel sê van die weduwee nie. En as jy my beoordeel, sal God jou beoordeel. Hy het nie baie daarvan gehou nie. Psalm 72 vers 12, want hy sal die behoeftige red wat daar roep om hulp en die ellendige en wie geen helper het nie. Ek het al dikwels vir jy gesê, ek het eendag 'n dametjie ontmoet, 'n jong meisie, wat vir my gesê, ek het niemand nie, ek het niemand wat vir my omgee nie. En ek lees vir hierdie psalm en ek deel met haar 'n paar gedagtes, dat God sê, as jy sê ek het niemand nie, dan is ek daar vir jou. Geliefdes, daar is niemand in hierdie wêreld wat kan aanspraak maak daarop, dat God nie daar vir hulle sal wees nie. In die psalm 23, Dawid sê, God sal hom op die regte tyd verhoog, en aan hom die feestmaal wat hom toekom gee, daar sal hy aansit en eet en aanskoue van sy vyande. Met ander woorde, die reg sal op die einde van die dag geskied. En as dit nie op hierdie aarde gebeur nie, dan in die hiernamaals. Ek is 'n snaakse mens en ek dink soms dinge wat ander mense nie aan dink nie. Ek het al vir die Here gesê wanneer iemand my onreg aangedoen het. Miskien sal hulle tot bekering kom en dan sal hulle kwytgeskel word van die kwaad wat hulle my aangedoen het. Met ander woorde, hulle sal nie hulle vergelding kry nie. Maar ek wil vir u sê, die smeltkroes wat die Here ons inplaas, sal maak dat elke mens deur 'n proses van loutering gaan, wat hulle sal besef die kwaad wat hulle ander mense aangedoen het, maar dat hulle het vergewe is en dat God hulle gereinig het. Hierdie is 'n Hebreeuwse idioom van die fariseers, namelijk om aan die tafel te sit, en dit is in die gelykenis, of laat ek sê die allegorie van die rykman en later Lazarus geplaas. Daardie verhaal word in kontras en nie in ooreenstemming vertel nie, daarom is dit nie 'n gelykenis nie. Die Jode het gepreek en geglo dat, omdat hulle die kinders van Abraham is, gaan hulle by die feestmaal van God eendag aansit. En hulle vyande, die uitlanders, gaan buitekant sit en kyk met honger oë en hulle verlustig in die kos wat die kinders van Abraham gaan eet. En die Here wys vir hulle bewyse van 'n teenspraak dat dit nie so is nie. Goed, verskoon maar daai dinge wat hier verskyn. Dis soos die Satan wat op dinge inkom en dinge kom doen. Jesus het ons uitgenooi na die bruilofsmaal van die lam, maar net hulle wat die bruilofskleed aan het, sal daar aansit en eet. Openbaring 19 vers 9 sê hy vir my, skryf, salig is die wat genooi is na die bruilofsmaal van die lam. En hy sê vir my, dit is die waaragtige woorde van God. Ek weet nie of u gesien het nie, maar op die skerm het nou 'n agtergrondprogram verskyn wat besig is met die vuurskerm van hierdie rekenaar, firewalls hulle sê, en hy het my 'n boodskap daar gegooi. Daar gaan tye kom wanneer God met ons besig is, wanneer hy 'n plan vir ons lewens het, wat die Satan so 'n teenvoeter gaan insit, wat ons van stryd probeer bring, wat ons van die pad af moet gaan, wat ons aandag in beslag neem op die tyd wanneer ons aandag op iets anderster gevestig behoort te wees. Die Here moet ons genade gee om selfs hierdie dinge te kan verwerk in ons geestelike lewe. Donderdag, die rotsvaste belofte vir die reis, waarlik u goedheid en trou vergesel my al die dae van my lewe en ek sal bly in die huis van die Here solank as wat ek lewe. Psalm 23 vers 6 in 'n ander vertaling. Die uiteinde van die skaap, God het baie beloftes aan Dawid gemaak. Het almal van hulle waar geword? Ek weet nie. Daar is niks wonderbaarliker as wanneer 'n mens die buitelyne van God se planne begin gewaar word nie. Geliefdes, as jy agterkom die Here is besig om jou te seën. As jy agterkom die Here maak deure oop en die Here maak toe. As jy agterkom die Here gee vir jou 'n uitkoms.
As die Here genesing bring op jou pad, wanneer daar genesing nodig is in jou liggaam, in jou siel, in jou gees. As die Here hulp stuur nadat jy in geloof gebid het om jou te red uit 'n situasie uit. As die Here mense wat jou kwaadwillig teengestaan het uitsorteer. Ek het dit al gesien. As jy die plek in jou lewe bereik het waar jy waarlik daagliks die hand van die Here sien en sy teenwoordigheid kan aanvoel. Wanneer gemeenskap met die hemel ononderbroken is. As die Here jou uitgang en jou ingang bewaar. Jou voorhoede en jou agterhoede is. Soos Psalm 121 vers 8 vir ons sê. As goedheid en guns jou volg al die dae van jou lewe. Wat 'n pragtige psalm. Ek lees vir die slotsom, twee gedeeltes. Satan sal poog om die volgelinge van Christus te ontmoedig. Hy dink aan jou skepper. Sodat hulle nie die skrif mag bestudeer of bid nie. Hy sal sy haatlike skade weer oor die weg gooi om Jesus weg te steek van wat ons sien. Om die visioen van sy liefde en die glorie van die hemelse erfenis weg te sluit. Dit is sy behaag om kinders van God te laat krimp. En bewend en pynlik saam te laat beweeg onder voortdurende twyfel. Hy poog om die pad so hartseer te maak as moontlik. Maar as jy aanhou om op te kyk, nie af na jou probleme te kyk nie, sal jy nie flou word op die pad nie. Jy sal gou sien dat Jesus sy hand uitgesteek het om jou te help. En jy sal hom met jou hand in eenvoudige vertroue moet gee en hom jou laat lei. Ek hou van die Bybelse beeldspraak wat sê, met sy reddende regterhand. Nog 'n gedeelte uit die koning van die eeue, soos 'n aardse herder, sy skape ken, so ken die goddelike herder sy kudde, wat oor die hele wêreld verstrooi is. Jesus ken ons individueel en word geraak deur die gevoel van ons swakhede. Hy ken ons almal by die naam, hy ken die einste huis waarin ons woon, die naam van elke insittende. Elke siel is so ten volle bekend aan Jesus, asof hy die enigste een was, vir wie die Vader of die verlosser gesterf het. Hy sorg vir elkeen asof daar nie 'n ander op aarde is nie. Geliefdes, my vraag vir u is, wat het u in hierdie lesstudie hierdie week geleer? Was die herderse psalm, Psalm 23, vir u 'n smeltkroes om suiverhede uit te haal, om u sag te maak, sodat u kan die invluistering van die Heilige Gees hoor. Om u hart te maak in u wilskrag, nadat dit onder die beheersing van God gekom het, om standvastig te wees, te midde van beproewinge en versoekinge. Om ander elemente toe te laat, om ingemeng te word in die lewe in, om die duursaamheid en die behoubaarheid van u lewe te vergroot. Om u sag te maak, sodat u in die gietvorm van God kan wees, vir die doel waarvoor hy wil gebruik. Elkeen van u het hierdie week, glo ek, deur 'n smeltkroes gegaan van die eie, sommige groot, sommige klein. Mag die Here vir u genade gee dat hierdie lesse vir hierdie kwartaal iets sal beteken. En mag u iemand hê na wie u kan gaan, naamlik Christus, af die lewensdruk te veel word. Geliefdes, die Here seën vir u. Geniet die res van die Sabbatdag, wanneer u dan ook hierdie program deurgegaan het, en probeer om dit uit te leef deur 'n deel van die lewe te maak. Here seën vir u. Kom ons bid saam. Eerbare Koning Jesus, ek wil my en my gesin, my familie, my vriende, Here, die gemeentes wat ek bedien, die mense met wie ek in kontak kom, Here, almal wat u naam aanroep op hierdie oomblik en vra dat u vir hulle 'n herder sal wees, voor die voete plaas. Here, wees my herder, leer my om met my verstand en my hart u te dien, om u te volg, om u plan vir my lewe te aanvaar, om dit te soek, om my deel te doen wat u vir my gegee het. Lewe Here, as die smeltkroes se vuur vir my voel of dit te warm is, help my om dit te verduur. En mag die eindproduk in daardie gietvorm van die Heilige Gees geplaas word, dat my geskik sal maak as 'n baksteen wat inpas in die muur van Christus, in die huis van God, die kerk van die Here. Here, seën ons nou, in Jesus naam. Amen. Geliefdes, die Here seën vir u vir die res van die Sabbatdag, en
tot ons mekaar weer sien.